Sy sit al so lank en wag. Tyd het nog nooit so stadig verbygegaan nie. Sy kan sweer, sy hoor haar hart klop, soos haar horlosie die minute aftel. Hoe lank sit sy al hier? 2 ure. As hy nie kom nie, wil sy nooit weer teruggaan nie. Sy sal niemand weer kan vertrou nie. Al waaraan sy nog kan vashou, is 'n stukkie hoop en wat hy vir haar gelos het.